Ons is nou al 8 jaar, oor die 8 jaar hier so, amper 9 jaar. En van die 9 jaar wat ons hier so nou is, was hier niks hier by hierdie hek. Hierdie hek het 24 uur oopgestaan, dag en nag, 24/7. Vandat ons hier ingetrek het, ek gekyk na hierdie plek. Ek het toegemaak, oop en toe, die oggend oop en die aand toe. Kyk wat die grafte reg is, mense gehelp by die hekkie voor, mense grafte skoongemaak, grafte vir die mense reggemaak, en dis wat die mense kan waardeer het. My eerste voet het ek verloor 28 jaar terug. Ek was in 'n motorfietsongeluk. Ek het agter op 'n motorfiets gesit, sy motor verbykom, sy bumper het my voet getref en my voet vergrys. Toe ek in die hospitaal toe, toe hulle nie agterkom my are wat van my tone na my voete loop is afgesny nie, toe kry ek gangrene, toe moet ek my voet afsit. Maar dit is daarom 28 jaar terug al. Ek het 'n verskriklike rugpyn gekry. Dit was die 1 September, toe sê ek vir my man, nou kan ek nie meer hou nie. Toe bel ons die ambulans, toe gaan ek hospitaal toe. Toe ek by Paardekraal kom, toe kan hulle my nie help nie, toe stuur hulle my Leratong toe. By Leratong het hulle x-rays geneem en alles geneem, toe sien hulle dat 'n virus wat ek het. En toe, nadat ek 'n ruk daar gelê, en toe nadat begin die virus my been van onder af opeet, dat die stukke vrot velle en vleis sommer so van my been afval. Toe sê hulle, al wat ek kan doen is my been amputeer. Toe amputeer hulle my been. Ek het daar gelê van die 1 September af tot die 28 Desember toe. Het ek al gelê voor ek hier huis toe gekom het. En nou weer die 8de Maart, toe begin my met 'n abses hier in my lies. En toe is ek weer terug hospitaal toe. En na het ek gelê tot die 26ste Maart toe. Toe sny hulle die hele abses uit my lies uit en toe ek 'n groot gat in my lies. Nou reken die pille wat hulle nou vir my gee, het die kiem doodgemaak, of die virus wat ook al. Ons hoop maar dit het gewerk. En nou dat ek nou saam met haar is hierso, sê ek nou niks doen nie, en nie wasgoed was nie, ek moet dit doen. Kan nie kos maak nie, ek moet dit doen. Skoolgoed was, ek moet alles doen, want sy kan nie, die been is te swak ook, die been is al 7 maande wat hy nog glad nie eens weer opgeloop is nie. Sy kan nie eens op die been loop nie, sy kan nie eens met die krikke loop nie. Alles wat hier gebeur, kos maak, wasgoed was, skoolgoed was, huis skoonmaak, alles moet ek doen nou, want sy kan nie, hoe moet sy? Sy het nie bene nie. Want sy was, ek moet sê, sy is nog al 26 jaar saam. 26 jaar. Maar ons is nie getroud nie. Want nou wil die mense, munisipaliteit was nou wie by ons gewees, is nou al 8 jaar, hulle dreig ons nou al hoe lang, hulle wil ons uit hê hierso. Ek weet nie vir watter rede nie, maar hulle wil ons uit hê, hulle wil ons nie hier hê meer nie. Nou wil hulle vir ons 'n shack gee, ons moet in 'n shack gaan bly. Nou hoe moet ek in 'n shack gaan bly met 'n vrou wat sulke mediese behandeling, sy moet onder mediese behandeling ook. Nou moet ek in 'n shack bly, sonder ligte, sonder krag, sonder niks. Hoe moet ek die wond skoonmaak, hoe moet ek haar behandel? Ek moet kyk na haar. Maar nou wil hulle my in 'n shack indruk. Hoekom wil hulle my in 'n shack indruk, vir wat? Ek kan nie in 'n shack gaan bly met 'n vrou wat so is nie.